stop sharing my screen, Martin and Rajesh, if you will open your screens. Martin, jy het saam met ons bietjie Engeland toe gegaan. Ons het bietjie teruggekom met 'n loop neus en 'n hoesie. Wat was jou ervaring? Miskien moet ek nog sê, Martin Bensch is die hoof van Laerskool Louw Geldenhuys. Ek het vroeër dit genoem, maar dankie dat jy vir ons 'n paar minute van jou tyd gee. Ek weet jy moet hardloop na 'n ander vergadering toe. Wat was jou belewenis van die konferensie en die uitstalling en so? Wat dink jy het uitgestaan? Wat moet ons dalk as skoolleiers anders te doen? Wat het jy geleer en wat sou jy dalk anders te doen? Gee my gou 'n idee. Dankie, Riaan. Ja, ek moet sê, dit was vir my 'n totale belewenis, of as die Engelse sal sê, it was a total education vir my gewees. Aanvanklik het mense nie geweet wat om te verwag nie, want dit is in die konteks van die Suid-Afrikaanse mark. En as mens lank genoeg in die mark is, dan ken jy die spelers in Suid-Afrika, maar dit is moeilik om dit regtig op 'n internasionale mark te kan plaas. Nou, daar is regtig 400 uitstallers met 23,000 mense oor 3 dae. So dit is totaal en al oorweldigend. So dit het my 'n paar dae gevat om net 'n bietjie sin te maak in die hele ding en te kyk hoe kan jy dit wat hulle bied by jou skool integreer en dan met mense gaan prioritiseer. Wat is moontlik en wat is nie moontlik nie? Wat vir my uitgestaan het is hoe tegnologie aangewend kan word vir die leerproses en hoe tegnologie onderwysers kan help om hulle proses ook vinniger te kan laat verloop. En dat daar eintlik 'n tegnologiese antwoord is op die meeste van die vrae wat ons in ons skole het. Dit het my regtig gehelp om bietjie planne beter te kan maak by die skool, want ons praat heeltyd van data gedrewe wees en so aan, maar baie van die sisteme wat ons op ons skole het, is ou tipe data gedrewe. So dit vat ons lank om regtig op 'n punt te kom waar ons data het wat ons kan aanwend. En daar is regtig oplossings wat ons data op die vingerpunte kan hê waar jy oplossings in jou klas in soos hulle sal sê real-time het. So dit is oorweldigend. Dit is totaal en al 'n education. As ek dit kan opsom, dis die meeste wat ek in die kortste tyd hier die laaste 15 jaar geleer het. So dit was regtig vir my 'n groot ervaring gewees. Sal jy weer gaan? Stel jy voorstel dat iemand anders ook gaan? Kom ek sê vir jou so, my ervaring is, ek dink elke 3-4 jaar moet mense dit bywoon. Anders gaan jy weer dit mis. As ek sê, moet iemand dit bywoon, ek dink dit is, ons kan dit nie bywoon nie. Ek dink dit is definitiewe moet. Ons moet daarna toe beplan. Baie dankie Martin, ons gaan jou laat gaan, jy moet gaan skoolhoof op 'n ander plek. So, baie dankie vir jou tyd, dit was baie lekker om saam met jou in Engeland te kon kuier en BETT kon deel, maar ons gaan nog saam gesels hier oor en die dinge wat ons teruggebring het in die land. So, baie dankie, jy is welkom te gaan.